Goeiemorgen vrienden, baie baie welkom bij ons eredienst hier op Hartenbos. Aan ons eie lidmate wil ons net een slag sê, ons is baie lief vir julle en ons verlang ons dood na julle. Daar waar julle deur die TV of op julle selfone of deur die internet bij ons ingeskakel is, baie welkom en een van die dae is ons weer bij mekaar. Dit is ook vir Hartenbos gemeente een groot voorreg om ons uitgebreide geloofsfamilie in hierdie eredienst te verwelkom, allemaal wat by ons ingeskakel is vanoggend oor die land en selfs oor die wereld heen. Baie dankie dat julle deel is van ons vanoggend en weet dat julle deel is van Jesus Christus se familie op Hartenbos en sy groot familie oor die hele wereld. Kom ons word vir 'n paar oomblikke net 'n bietjie stil by die Here. As daar iets op jou hart is wat jy vanoggend vir die Here wil gee, doen dit sommer nou. Paar oomblikkies van stilte. Vriende, ons gaan ons saam wees vanoggend begin met die pragtige woorde van Psalm 16. Die volgende: Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U. Daar is vir my niks goeds nie behalwe by U. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'N pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek het die Here altyd by my. Omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. En daarom is ek bly en juig ek en voel ek my veilig. U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. Vriende, broers en susters, by die Here is alles wat goed is vir ons. Alles. Sy genade, sy liefde en sy vrede. Amen. Ons is in die koninkrykstyd, in die kerkjaar, wat beteken ons vier die koningskap van Jesus Christus oor die heelal en spesifiek ook oor die kerk en in ons eie lewens. Kom ons vier sy koningskap vanoggend met twee pragtige liedere wat ons nou gaan saam sing. Kom ons sing lekker saam. Is die onmetelijk sterker.
Ek hoop julle het lekker saam gesing en Jesus die koning hulde bewys. Dis nou kindertyd. En roep gou die kindertjies as hulle nie daar by julle is nie. Ek het so ietsie gehoor van Bart wat oefen vir atletiek. Kom ons gaan kuier by Bart en sy maatjies. Hey, wat maak jy, Bart? Ek gaan 'n wedloop hardloop. 'N wedloop? Ja, 'n veldwedloop. Maar hoe kan jy so groot sak saamgevat? Ek het al hierdie goed nodig, soos 'n ekstra baadjie, miskien krikhout, en ek het toebroodjies gevat, want miskien raak ek honger, en ek het water gevat, want miskien is ek dors, en ek het klippe gevat. Klippe? Ek kan dit nie glo nie. Ja, want ek moet keer dat ander maatjies nie vinniger hardloop as ek nie, en dan gaan ek die klippe daar gooi, en ek het ekstra skoene, want miskien raak my voete seer, en ai, wag een bietjie, ek het altyd atletiek gehardloop, en ons het nooit so baie goed saamgevat nie. As een mens aan een wedloop deelneem, dan kyk jy net vorentoe, dan na die einde toe, en daar toe so gauw as wat jy kan soen toe, en jy vat so min as moontlik goed saam. Selfs die kleere wat jy aantrek, is lichte kleere, en jou skoene ook is lichte skoene, so jy vinnig kan hardloop. So ek het nie al die goed nodig nie. Nee! Weet jy wat, dit laat my dink, ouma het vir my nou die ander dag gelees, uit Hebreërs 12 vers 1 tot 3, en sy sê, die lewe is net soos 'n wedloop. Ja? Ja, sy sê, een mens moet jou oor net op Jesus hou, en net doen soos wat Jesus gedoen het. Ja, en dan moet jy net vir hom kyk, want hy is die begin en die einde. En as jy gaan waar Jesus gaan en doen soos Jesus doen, dan sê jy nooit begort nie. Dit is nogal interessant. Ja, nee, as een mens al hierdie goed saamvat, gaan een mens gauw begort. Ek weet, ek is al klaar moeg, ek het nog eers begin haar klopie. Nou sien jy, maar Jesus sê, as ons hom volg en ons hou ons oop hom, sal ons nooit moeg word nie. Maar kom, ek help jy gou al hy goed uitpak, want jy gaan dit nooit maak nie. Dankie, dan is ek so bly. Ek sal bly, ek hoef jy al die goed saam te vat nie. Nee, mens hoef nie. Ja, dis waar, ne? Een mens kan nie atletiek hardloop met die vrachtklippe op jou rug nie. En daarom moet ons al die ou goeders wat ons pla, moet ons afgooi, ne? En as daar goedjies is wat vir jou pla, wat vir jou hinder, kan ons dit maar vir Jesus gee, ne? Want hy weet wat om daarmee te maak. So enige iets wat vir jou pla, gee dit vir Jesus, sodat jy lekker voluit kan hardloop en die lewe kan lewe. Kom ons gaan vanoggend saam bid, en as ons klaar gebid het, as ek amen gesê, dan sing ons 'n lied saam, wat ons gesamentlike gebed is, waar ons vir die Here vra om met ons sy kinders te praat. Maar kom ons bid eers saam. Here, ons God, wie ons aanbid, ons kom aanbid U vanoggend vir wie U is. Ons aanbid U as die almagtige Skepper God, U wat U self aan ons bekend gemaak het as ons Vader, en wat vir ons deur Paulus kom sê het, ons mag maar vir U Abba, Papa noem. Ons kom aanbid U, ons Vader, ons Papa, wat vir ons lief is, en wat ons lewens in U hande vashou. Ons kom aanbid U ook Jesus Christus as ons Verlosser, U wat vir ons die nuwe lewe kom gee het, U wat die kettings van alle bose goed in ons lewens kom breek het, en vir ons oorwinning gee oor die slegte goed en die sonde in ons lewe. U wat opgestaan het uit die dood en die ewige lewe moontlik gemaak het. U saam met wie ons elke dag leef in U voetspore. Ons aanbid U, Jesus ons Here. Ons aanbid U ook, Heilige Gees,
as God wat na ons toe gekom het en in ons levens kom intrek het en wat ons van binnen af uit nuut maak en wat die beeld van God wat goed is in ons weer herskep en herstel. Ons aanbid U as die een wat saam met ons hierdie lewenspad loop, wat vir ons versterk as ons moeg raak en swak raak, wat vir ons troos as ons hart seer is, wat vir ons vrede gee as ons bekommerd is, U wat elke oomblik by en in ons is. Vader, Seun, Heilige Gees, U is ons God, ons aanbid U, ons lewens behoort aan U. En ons wil vra, dat U ook nou met U kinders sal praat, soos U vanoggend besluit het om te doen. So bid ons op grond van Jesus' genade. Amen. Ons het nou gevra dat die Here met sy kinders met ons sal praat en ons gaan nou saam die Bybel lees. Ons lees vanoggend 'n baie bekende paar versies uit Hebreërs hoofstuk 12. Hebreërs 12, net die eerste 3 verse. Terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en voleinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins, en hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë, wat so 'n vyhandige optrede van die sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Vriende, ek weet nie van jou nie, maar ek is nou al oordentlik moeg vir hierdie COVID-storie. Ek is moeg om te sien hoe die virus mense se lewens vernietig. Ek is moeg vir stygende getalle en statistieke. En ek is so moeg dat dit al is waaroor die nuus gaan. En ek is ook moeg vir al die ander goggas wat saam met COVID loop. Ek is moeg en kwaad om te hoor hoe geld wat vir arm mense en siek mense bedoel is, langs die pad deur magtiges en hulle familie gesteel word. Ek is moeg om te hoor en te sien hoe mense hulle inkomste verloor, hoe mense werk verloor, hoe besighede rondom ons toemaak, hoe mense letterlik begin honger ly. En ek is moeg van al die geweld wat hiermee saamloop. Hoe vrouens en kinders
en ou mense, die weerloses, verniel word. Hoe mense op plase en in ander woonbuurtes gemartel en vermoor word. Ek is moeg daarvoor. Ek is kwaad daaroor. Ek is ook regtig moeg van ingeperk wees, van toegesluit wees, van uitgesluit wees van my geloofsfamilie en my bloedfamilie. Ons het in die begin gedink, of ek het so gedink, dis net so 3 weke. En toe dink ons, goed, nog 2 weke. En toe, goed, nog 1 maand. En 2 maande. En waar trek ons nou? Ons is al amper op pad na 5 maande toe. En ons weet, dis nog ver van verby af. Die inperking kan 'n bietjie ligter word, maar die goed is nie verby nie, dis nog ver van verby af. En ek is regtig moeg van wag en moeg om in onsekerheid te lewe. Miskien jy ook. Nou wonder ek, terwyl ek so moeg is van al die goed, hoe moeg moes die ou volk Israel gewees het na 40 jaar se trek deur die woestyn. Hebreërs sê vir ons, baie van die woestyntrekkers was naderhand so moeg, nie net fisies moeg nie, maar ook moeg van moedeloosheid, dat hulle sommer langs die pad gaan sit het om dood te gaan. En ek wonder hoe moeg moes die ou volk Israel gewees het na 70 jaar in ballingskap. Miskien is ek en jy te gou moeg. Ons story van die grendeltyd is nie uniek nie, dit weet ons. Daar was al baie sulke pandemies in die wêreldgeskiedenis, en daar is baie sulke verhale van inperking of grendelverhale in die Bybel ook. Ons het klaar die 2 grootes genoem, die 40 jaar woestyntrek en die 70 jaar in ballingskap. Maar daar was ook 'n klomp ander. Dit het sommer al by Adam en Eva in die paradys begin. Ons lees na die sondeval word hulle uitgesluit uit die paradys. En ons weet die paradys sal eers weer oopgesluit wees wanneer Jesus ons kom haal, né? Ons weet ook van Paulus wat baie keer vasgegrendel was in die tronk oor sy geloof wat hy aan almal loop verkondig het. Ons weet van Johannes wat verban word na die eiland Patmos in die Middellandse See oor sy geloof. Hy word op die eiland vasgegrendel en daar gee God vir hom die grootste openbaring van alle tye. En Jesus self word na hierdie wêreld toe gestuur en hier in ons elende vasgekeer vir 30, 40 jaar. En aan die einde val hy in die tuin van Getsemane op sy knieë voor sy Vader en hy pleit, asseblief Vader, laat hierdie bitter doodsbeker tog net verdwyn. Vasgekeer in 'n hoek, sweet hy bloed voor sy Vader. Maar daar was vir hom geen maklike uitkomkans nie. En dan staan Jesus op van sy knieë af en hy stap die kruis tegemoet. Die kruis wat self die moeder van alle grendels was, vasgekap met spykers, vasgegrendel tot die dood toe. En daarna word hy toegesluit in 'n grotgraf agter 'n reuse rots. Hier moet hy bly, geen uitkomkans nie, vasgegrendel. En ons weet, dit was maar net vir 'n rukkie, né? Toe staan hy op en hy skuif die klip weg en hy breek alle grendels van dood en sonde. En dit is ook die story van Jesus se kerk. Die eerste Christene was erg vervolg gewees, in tronke gegooi, op brandstapels vasgebind. Die kerk het in haar geskiedenis nog altyd met grendels saamgeleef.
En vandag nog weet ons, is daar baie christene wat net so vervolg word, ingeperk word, toegesluit word, doodgemaak word. Maar kan die kerk van Jesus dan regtig vasgegrendel word? Wat leer die geskiedenis vir ons? Die geskiedenis bewys dat wanneer die kerk vervolg word, wanneer die kerk ingeperk word, groei die kerk net al hoe sterker. Soos Jesus staan ons altyd weer op uit die dood en ons gooi die grendels af. En dit sal ook met COVID se inperkings gebeur. Ons as gemeente en as kerk sal opstaan ook uit die dood van die grendel graf, van die COVID graf. En ons sal leef vry en voluit. Ons sal weer opstaan. Hebreërs 11, net die vorige hoofstuk van wat ons gelees het, vertel ook 'n klompie grendel stories van Moses wat as baba vir 3 maande lank gegrendel was, weggesteek was, ingeperk, toegesluit. Maar die busy mandjie is uiteindelik soos Jesus se graf ook oopgebreek en Moses kon sy volk lei na vryheid. Hebreërs 11 vertel ook onder andere van Abraham en Sara wat die belofte van God ontvang het dat hulle weer 'n kind gaan kry. Of vir die eerste keer 'n kind gaan kry. Maar dit was te laat. Hulle ouderdom grendel hulle vas. Hulle kon nie meer nie. Nee wat? Soos Jesus se graf, gaan Sara se liggaam ook oop en God gee vir hulle 'n kind. En 'n kind beteken vir hulle 'n toekoms. Wat leer ons by hulle? Wat leer ons uit die grendelstories van die ou volk en van Jesus se kerk? Ek leer 3 lesse. Die eerste les wat ek leer is dat geloof kan vasbyt. Geloof kan uithou en volhard. Hebreërs praat nogal baie oor die vasbyt van geloof. In Hebreërs 3 vers 6 en 14 lees ons, ons is sy huis, en hy praat nou hier van sy kerk, as ons maar net met moed en oortuiging bly vashou aan wat ons hoop. Ons behou deel aan Christus as ons end uit volhard in die vertroue waarmee ons begin het. Hebreërs 4 vers 14, daar staan, laat ons vashou aan die geloof wat ons bely. Hebreërs 11 vers 27 praat oor Moses en oor hom word gesê, hy het volhard soos iemand wat die onsienlike God sien. Geloof kan vasbyt. En hierdie vasbyt tema in Hebreërs is 'n beeld wat uit die atletiek wêreld geneem is. Hebreërs wil vir ons kom sê, geloof is 'n marathon. Is nie 'n vinnige stappie of 'n 100 meter sprint nie. As jy wil glo, moet jy kan aanhou glo. As jy wil glo, moet jy kan uithou en vasbyt in die geloof. Geloof leer ons om te wag. Want wag is deel van vasbyt. In 'n marathon moet jy weet, dit gaan lank vat. Jy kan nie haastig wees nie. Jy werk en wag lank vir die eindstreep. Hebreërs 6 vers 15 sê, en so het Abraham dan, nadat hy geduldig gewag het, gekry wat aan hom beloof is. Geloof vat tyd. Dit vat dikwels lank voor God sy beloftes waar maak. Maar ons sukkel daarmee. Ons sukkel om te wag vir God. God moet gou maak. Dit waarvoor ons vandag gebid het, moet sommer vandag nog waar word. Ons soek baie keer kitsoplossings. Na 5 maande se COVID, moet God daarom nou begin opskit. Hy moes eintlik lankal al hierdie virus gestop het. Hoekom dan nie? Geloof, vriende, leer ons wag en vasbyt en geduldig wees. Want geloof vat tyd.
En ek dink tyd is waarskynlik die grootste toets van ons geloof. Ons wil vinnige resultate sien. Ons wil 100 meter resultate sien. En dan raak ons doodmoeg wanneer geloof 'n marathon raak. Ja, ons moet nie so gauw moeg raak nie. Byt vas in die geloof. Hebreërs 11 het ons gesê, is 'n lang lys van marathon atlete. En ons lees dat sommige van hulle nie eers in hulle leeftyd gekry het wat hulle geglo het nie. Maar glo het hulle geglo. Hulle kon volhard, hulle kon vasbyt in geloof. En dis die eerste les wat ek leer. Geloof kan vasbyt. Die tweede les wat ek leer is dat geloof kan vertrou. Hebreërs gebruik 'n woordjie wat nogal baie belangrik is, die Griekse woordjie pistos. En ons vertaal dit met die Afrikaanse woord getrou. Hebreërs sê God is pistos. God is getrou. Hoofstuk 2 vers 17, daar staan Christus is die getroue hoëpriester wat die volk se sondes versoen. Hebreërs 3 vers 2, hy is getrou aan God wat hom aangestel het. Hebreërs 11 vers 11, omdat Abraham geglo het, het hy, hoewel Sara onvrugbaar was en hy al te oud, krag ontvang om 'n kind te verwek, omdat hy God wat dit beloof het, getrou geag het. God is getrou, hy is betroubaar, hy is vertroubaar. Ons aanbid 'n getroue God en daarom kan ons in die geloof vir God vertrou. Al die voorgeslagte kon vasbyt in die geloof. Hulle kon wag op God. Hulle kon deur hulle woestyne worstel en deur gevangenskap kom. Hulle kon deur vervolging getrou bly omdat God getrou was aan hulle en hulle hom vertrou het. God het hulle nooit gelos nie. Dit het hulle geweet. In die woestyne en in ballingskap en in Getsemane, en aan die kruis, en in die graf, en by Paulus in die tronk, en by Johannes op sy Patmos eiland tronk, was God daar, en God was getrou, en hulle het hom vertrou. En so sê Jesus vir sy disippels een keer, in hierdie wêreld sal julle teëspoed kry, verwag dit maar, maar ek sal altyd by julle wees, ek sal getrou bly aan julle, ja, selfs wanneer julle nie so getrou aan my is nie, ek sal getrou bly aan julle, vertrou my. God is pistos, hy is getrou, betroubaar, vertroubaar, en omdat sy mense hom vertrou het, het hulle deur al die woestyne en die grendeltye van hulle lewens gekom, want hy was daar en hy was getrou by hulle. Ons raak moeg. God raak nooit moeg vir ons nie. Hy bly getrou. Ons kan en moet hom regtig vertrou. Ook nou en miskien veral nou. Die derde les wat ek uit Hebreërs leer, is dat geloof ver kan sien. Ons weet mos hoe dit is om uit te sien na 'n vakansie, né? Ek weet daar's baie mense wat uitsien om Desember op Hartenbos te kom vakansie hou. Ons sien veral ook almal uit dat al hierdie COVID goed tog net 'n slag moet verbygaan. Ons sien uit om net 'n slag weer normaal te lewe. Geloof kan ook uitsien. Geloof kan uitsien omdat geloof kan ver sien. Ons leer hierdie les by Jesus self uit die woorde van Hebreërs 12 vers 2 wat daar staan, terwille van die vreugde wat aan hom wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur. Jesus hang aan die kruis, maar daar is 'n vooruitsig. Hoor net hoe sê The Message vertaling dit. Keep your eyes on Jesus, who both began and finished this race we're in.
study how he did it. Because he never lost sight of where he was headed, that exhilarating finish in and with God, he could put up with anything along the way. Hoor weer, because he never lost sight of where he was headed, he could put up with anything along the way. Jesus verdra sy lyding. Hy hou uit tot die einde. Hy laat toe dat hulle hom vasgrendel aan 'n kruis. Hy wag geduldig op die dood. Hoekom? Want hy kyk verder as die kruis. Hy sien die toekoms. En in die toekoms sien hy 'n groot, groot vreugde wag. En wat is dit? Wat sien Jesus? Hy sien dat hy terug gaan na sy Vader en sy volmaakte hemel. Hy sien uit om huis toe te gaan. Maar daar's nog iets waarna hy baie uitsien. En dit is dat sy verlossingswerk voltooi kan word en miljoene mense weer met hulle Vader versoen kan word. En wat is wonderliker as dit? En Jesus kon het sien kom, daar die wonderlijke heerlijkheid dat verdwaalde en verlore mense weer hulle God kan vind. Die visie van die heerlijke toekomst. Dit laat hom opstaan van sy knieën in Getsemane. Dit laat hom vrywillig en kalm oorgee aan die soldaten wat die spykers inslaan. En aan die kruis terwyl hy so verskriklik ly, terwyl sy lichaam stadig sterf en sy oë dof raak, sien Jesus hier die heerlijke toekomst. Sien hy uit na dit wat wag na hier die lyding. En dit maak dat hy vasbyt aan die kruis en dat hy deurdruk deur die dood en die graf. Want die uiteinde, die toekomst, is heerlik en vol vreugde. En nou kom sê Hebreërs vir ons dat ons by Jesus moet leer, dat ons sy voorbeeld moet volg, dat ons ons oë skerp op hom gefokus moet hou, dat ons ook moet leer om soos hy ver te sien en uit te sien. Ook as hierdie lewenspad sleg raak en as die sleg lank raak, hou jou oë op Jesus, sê Hebreërs vir ons. Kyk verder, sien die toekomst, sien uit na die toekomst. Want vriende, COVID sal verby gaan, net soos al die ander pandemies en woestyntye en tye van inperking verby gegaan het. Dit sal verby gaan. En watter seer jy ook al nou in jou lewe beleef, watter soort woestyn jy ook nou al in vasgevang is, wat jou ook al vasgrendel en moeg maak, dit sal ook verby gaan. Sien die einde daarvan. En dan wag daar 'n heerlike blink toekoms saam met Jesus. Nie net eendag in die hemel nie, maar ook nou nog hier op aarde. Kyk ver. Sien dit. Sien uit daarna. Viktor Frankl, bekende skrywer, sielkundige, skryf dat hy toe die nazi's hom gevang het en na die Duitse strafkamp toe geneem het, hy besluit het om drie dinge in sy gedagtes vas te hou. En hy sê, hierdie drie dinge het sy lewe gered. Die eerste ding was, hy gaan kyk wat hy kan leer uit hierdie verskriklike slegte omstandighede. Wat hy kan leer. Die tweede ding is, hy gaan kyk wat hy vir sy medegevangenes kan beteken. En die derde ding is, hy gaan elke dag dink aan dit wat hy nog wil doen nadat hy vrygelaat is. Hierdie filosoof, sielkundige Viktor Frankl sien die toekomst. Hy droom oor die toekomst. Hy sien uit na die toekomst. En dit laat hom die Duitse strafkamp oorleef om sy story neer te skryf. En miskien is dit vir ons ook goed om Viktor Frankl se raad te aanvaar vir ons grendeltye, né? Kyk wat jy kan leer.
kyk wat jy kan beteken vir jou grendelmaats, en droom oor wat jy alles nog wil doen, na hierdie grendeltyd. Ek is nog steeds moeg vir hierdie hele ou COVID spilletjie en al die goggas wat daarmee saamloop. Maar ek hoor die Here kom sê vandag vir my, jy raak te gou moeg. Want dalk wil hy vir my ook nog nuwe dinge hieruit leer. Dalk wil hy my nog meer gebruik om my grendelmaats te help wat swaar kry. En dalk wil hy vir my en vir jou ook 'n nuwe visie, 'n nuwe uitkyk op sy heerlike toekoms gee. Wat ek wel baie beslis moet leer, is dat geloof kan vasbyt en wag. Ek moet leer dat God regtig getrou is, en daarom moet ek leer om hom meer te vertrou. Ek moet leer om verder te kyk, om God se heerlike toekoms te sien en uit te sien na die heerlike dinge wat hy vir ons beplan na hierdie woestyntyd en grendeltyd in ons lewe. Hoe gaan ons nou al hierdie dinge onthou? Is maklik. Net 3 woorde wat elkeen begin met 'n V. Geloof kan vasbyt. Geloof kan vertrou. Geloof kan ver sien. En as ons dit kan leer, sê Hebreërs 12 vers 3, dan sal ons nie so gou moeg word en uitsak nie. Dan word ons fikse marathonatlete op pad na God se nuwe toekoms. Amen. Kom ons bid weer saam. Here, ja, ons kry swaar en ons word moeg, en ons word kwaad en ons is gefrustreerd, en ons is bekommerd. U ken ons. Maar Here, ons bid dat U vir ons sal fiks maak in die geloof, sodat ons kan vasbyt, sodat ons U kan vertrou, en gee vir ons helder oë van geloof om U toekoms te sien. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Vriende, kom ons dien en eer ook nou die Here, ons koning, met ons offergawes. Hiermee sê ons vir hom baie dankie vir sy getrouheid in ons lewens, vir sy seën wat ons elke dag ontvang. Kom ons dien die Here met ons offers.
Ons gaan nou afsluit met een slotlied. Die slotlied Bly volhard soos atlete is geskryf na aanleiding van Hebreërs 12, dat ons moet volhard en ons oë op Jesus gevestig hou. Kom ons sing hierdie lied lekker saam. Soos atlete, dis God wat ons wedloop bepaal. Daar's 'n skaar verlostes wat wacht om die baan, dat ons almal die wenstreep sal haal. Dat ons Godse pad met volharding kan loop, dis die pad na die ware geluk. Hou die oe op Jesus, ons vriend, ons verlosser, ons hoop. Vir die vreugd daarna het hy smarte verdra, hy begin en versterk ons geloof. Bly volhard soos atlete, dis God wat ons wedloop bepaal. Daar's 'n skaar verlostes wat wacht om die baan, dat ons almal die wenstreep sal haal. Dat ons Godse pad met volharding kan loop, dis die pad na die ware geluk. Hou die oe op Jesus, ons vriend, ons verlosser, ons hoop. Vir die vreugd daarna het hy smarte verdra, hy begin en versterk ons geloof. Vriende, die Here sê vir ons, vasbyt, vertrou, sien ver. Hoe gaan ons dit regkry? Die Here gaan ons daartoe in staat stel. Die Here sal ons seën, sodat ons kan vasbyt in die geloof. Die Here sal ons seën sodat ons hom sal kan vertrou. Die Here sal ons seën met skerp oë van geloof om sy toekoms te sien. Amen.